Goeiemôre. Miskien vra jy, woon God ook hier in my omgewing? Dan het ek vir jou die antwoord. Genesis 32 vers 30 sê, Jakob het God ontmoet. God het hom op sy heup geslaan as teken van sy ontmoeting. Toe sê Jakob, hierdie plek is 'n plek waar ek God se gesig gesien het. En daarom noem hy dit Peniel, God se gesig. En hy het gesê, ek lewe, sê Jakob. God het vir hom gewys. God is op die woonplek waar hy bly. So sê Jesus, ek is saam met jou elke dag tot aan die volleinding van die wêreld. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U saam met ons is. Ook in my woonplek. In Jesus se naam. Amen.